Goeiedag en welkom by nog 'n les saam met SSL. Ons kyk hierdie week na les 12, Aanbidding sonder einde, waar ons verder die boek van Psalms bestudeer. Die geheeteks is in Psalm 104 vers 33. Ek wil sing tot eer van die Here, solank as ek lewe. Ek wil Psalm sing tot eer van my God, solank as ek daar is. Ek lees weer in Psalm 104 vers 33. Ek wil sing tot eer van die Here, solank as ek lewe. Ek wil die psalm sing tot eer van my God, solank as ek daar is. Kom ons bid saam. Ons almagtige Vader, ons wil U eer solank as wat ons lewe. Dankie Here dat U ons 'n lewe gee en dat U ons elke dag wakker maak en 'n nuwe dag in U naam kan vier, Here. Dankie Here vir U teenwoordigheid. Ek bid dat U hierdie les op ons harte sal skryf en ons sal seën met insig en wysheid. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Weer eens dankie dat jy ingeskakel het. Ons is by Dinsdag die 19de Maart met die titel Here, wie mag bly in u tempel? Kom ons lees Psalm 15. 'n Psalm van Dawid. Here, wie mag vertroef in u tent? Wie mag woon op u heilige berg? Hy wat opreg wandel en geregtigheid doen en wat met sy hart die waarheid spreek. Wat nie rondgaan met laster op sy tong nie, sy vriend geen kwaad doen en geen smaad rede ons uitspreek teen sy naaste nie. In wie se oë die verworpende veragtelik is, maar hy eer die wat die Here vrees, al het hy gesweer tot sy skade, hy verander nie. Wat sy geld nie gee op woeker en geen omkoop geskenk aanneem teen die onskuldige nie, hy wat hierdie dinge doen, sal nie wankel in die ewigheid nie. Die lesie vra aan die begin, wees waardig om die Here in sy teenwoordigheid te aanbid. Ons kan die antwoord in die psalm kry, wat sê dit is 'n opsomming van die vereistes wat reeds in die wet en die profete verskyn. Die wie se dade en wie se karakter die lewende God weerspieël. Met ander woorde, die wat doen wat reg is, en die wat die Here met hulle hele hart liefhet. Deuteronomium 6 vers 5 sê, daarom moet jy jou Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met al jou krag. Die heiligdom was 'n gewyde plek en alles en almal daarbinne, insluitend die priesters, was ook heilig. So heiligheid is dus verpligtend vir enige iemand wat die tempel wou binnegaan. Die heiligheid wat Israel moes hê, was omvattend, waarin aanbidding met moraliteit gekombineer is. 'N moraliteit wat alle sye van die lewe gedek het. God het die wet aan sy volk gegee, sodat hulle hul hoogste potensiaal kon bereik, te wete om 'n priestelike koninkryk te wees. Die koninkryke priesterdom behels om 'n heilige lewe voor God te lei en om die verbondseëninge na ander nasies te neem. Psalm 24 vers 3 tot 6 lees, wie mag klim op die berg van die Here, en wie mag staan in sy heilige plek? Hy wat rein van hande en suiwer van hart is, wat sy siel nie ophef tot nietigheid en nie vals sweer nie. Hy sal seën wegdra van die Here en geregtigheid van die God van sy heil. Dit is die geslag van hulle wat na hom vra, wat u aangesig soek. Dit is Jakob, Selah. Psalm 101 vers 1 tot 3 lees, van Dawid, 'n psalm. Ek wil sing van goedertierenheid en reg. Tot u eer wil ek psalm sing, o Here. Ek wil ag gee op regskape wandel. Wanneer sal u na my kom? Ek wandel in die opregtheid van my hart, binne-in my huis. Ek stel geen lae dinge voor my oë nie. Die dade van afvalliges haat ek. Die sal my nie aankleef nie. Die lesie vra dan, wat beteken dit om heilig te wees? Om 'n rein hart te hê, ofwel 'n suiwer hart, is die deurslaggewende eienskap voor God. Die Hebreëse woord wat as rein of suiwer is, vertaal na die begrippe volledigheid of heelheid. Esegiel 15 vers 5 lees, kyk, toe dit heel was, kon daar niks van gemaak word nie. Hoeveel minder as die vuur dit verteer het, en dit geskroei is, sal daar dan nog iets van gemaak kan word. 'N volmaakte hart is dus, soos in vers 4 van Psalm 24, iemand wat suiwer van hart is, wat integriteit het,
soos in Psalm 15 vers 2, hy wat opreg wandel en geregtigheid doen, en wat met sy hart die waarheid spreek. Dit is 'n hart wat soek na die wil van die Here, en wat deur sy vergifnis genees is. Die genade van God inspireer sy dienaars tot 'n godsvreesende lewe, en stel hulle daartoe in staat. Die getuienis van 'n toegewyde en vrome lewe is slegs tot lof en eer van die Here, en nie die eie ek nie. Let ook op dat die meerderheid van die vereistes in Psalm 15 is in die ontkennende vorm. Ek lees weer Psalm 15 vers 3 tot 5. Wat nie rondgaan met laster op sy tong nie, sy vriend geen kwaad doen en geen smaadrede uitspreek teen sy naaste nie, in wie se oë die verworpene veragtelik is, maar hy eer die wat die Here vrees. Al het hy gesweer tot sy skade, hy verander nie. Wat sy geld nie gee op woeker en geen omkoopgeskenke aanneem teen die onskuldige nie. Hy wat hierdie dinge doen, sal nie wankel in ewigheid nie. Die hoofsaak hier is nie om in guns by God te kom nie, maar eerder om die dinge wat skeiding tussen ons en die Here bring te vermy. Om af te sluit, ons moet dinge vermy wat skeiding tussen ons en God bring. Hoe verbind 'n mens jou doelbewus tot die vermyding van hierdie dinge? Anders gestel, wat is die innerlike vertrekpunt om te wil nee sê? Dink aan voorbeelde van hierdie dinge wat vir my behoort te word. Hoe vermy 'n mens dit aktief? Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, partykeer is dit moeilik om dinge wat skeiding tussen ons en U bring te vermy, Here. Ek vra dat U ons die krag en die insig sal gee daarvoor. Trek tog vir ons die volle wapenrusting aan van U en help ons om hierdie dinge te vermy, sodat ons nader aan U kan groei en ook ander mense om ons kan beïnvloed met U liefde en U krag. Ek bid, Here, dat U ons sal gebruik vandag. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Dankie dat U ingeskakel het. Tot volgende keer. God se ryke seën.